Ja, is er die ding uitgevinger, man? Ons een beetje met mekaar kan praten. Wonderlijk, ja. Jy kyk jy maasie vir my, jy kyk die nies nie, en ek kyk hy voetig, hoe sal jy nou weet van al die dinge wat hier die nacht gebeur het, jy weet? Oh, Rand Holderste Bolder, word wakker asof jy in 'n ander continent is. Ja, kyk, ons word vroeg wakker, is maar koud hierso. Maar ek hou die aircon aan. Jy weet dan wat ou Hendrik moest nou maar bietjie nader lê, of hy wil of nie, is blerrie koud. So as die aircon aan is, kom hy dit nou nie achter en dan lê hy al hoe nader, ja. Maar ons word in die vroege oggend ure wakker. Hier is die hele land op sy kop. Jy weet ek dog, allemaal, weet besigheid stop, 5 uur. Kyk, ons kerkmense, ordentlike kerkmense is achter die aand in die bed. Maar ek sê vir Hendrik, van nou of stel ek my wekker, hier rondom 11 uur wil ek wakker word. Eers hoor wat gaan aan op die nuuskanale. Want, dit smaak my die manne, jy weet, die kantore maak nie. Toe nie, nie, hulle gaan aan tot 11 uur die nacht. Toen denk ek, wat sal jy nou eet en drink tot daai tyd van die nacht? Jy weet is nou, hoe dit nou tot stand gekom? Maar jy sê nou met vriende gesit en kuier en gesit en praat, jy weet, ou zoompie. Hy het ons maar een baie besige skedule, so 'n man wat baie besig is. En nou sê ek vir Hendrik, wat sou hulle nou geëet het, dat jy tot daai tyd van die nacht wakker word? En wie jy toe onthou ek, dis dalk 'n Guptaanse curry skaapbout. Ja, jy moet hom nou eers marineer in daai curry moet insuig en insuipel in elke hoekie en draaitjie, en dan sit jy hom in die oond, dan moet hy nou 'n bietjie bak. So ek dink, dit kan jy makkelijk tot 11 vir die aand vat, jy weet en drink, mens weet nie of hulle dalk hulle eie biertjies gestook het nie, want dit kan ook 'n tydjie vat en met eers trek. Nie dat ek nou sê, hulle is gesuip of iets toe hulle hierdie besluit te geneem het nie, ek meen net, jy moes iets gedrink het wat vir jou lang aan die gang kan hou, en ek dink koffie is dit nie koffie nie. Kyk, ons het ook mos 'n vriend, hy het altyd die boks wyn gebring, nie dat ons nou drink nie, nee, hy, dan haal hy die sak uit die boks uit en gooi hom in die son, dan sê hy laat hy so lank 'n lewe van sy eie kry. Ons is nou by hom. Hy man is vreeslik, maar ek dink dis nou maar wat daar gebeur het, want tot 11 uur die aand, hemel, en toe ons weer sien, Holderste Bolder. Maar jy weet nou sê ek ook vir Hendrik, die Bra Gordon, Bra Wien Gordon is bra voor op die wal. Ek meen ek, vat nou myself, dis my kombuis, dis my oond, dis my bestanddele, dis my resepte. So ek bak een keer die dag, 12 gemmerkoekies vir my, en dan eet ek al op. En wie is nou iemand om vir my te sê, ek mag het nie doen nie? Nou sê selle met Zoompie, hy is die president. Hy het die titel, hy het die vliegtuig, hy het die kar, hy het die mense, hy het die vrouwens, hy het die gesin, hy het 20 kinders. Hoeveel hy vir hom sê, hy kan nie die staatskas kry nie. Nie, geen vingers nie, til nie. Hoor, die staatskas is nie een til nie, hy is baie groter. Maar ek dink nie, let vir Zoompie verduidelik, jy kry alles, behalwe die geld nie. Wat ek dink onbillik is. Maar ja, so braa. Bra voor op die waas, nou bra uit die kabinet uit. Dis al maar net so. Maar weet jy nou vat ek Malusi Gigaba. Hy was darm die minister wat ons mense beskerm het teen die vreemde mense. So hy sal dan seker nou ons geld beskerm teen die vreemde geld. Vreemde geld is nou soos Indiese geld of Donald Duckse geld of Engelse geld. Of, jy weet, mens weet nie, miskien is daar vyand in ons midde waarvan ons nie weet nie, teen wie hy ons geld nou moet beskerm. So, ek is baie confident, hy het dit gedoen, hy kan dit weer doen. Ach, en shame, jou maase Petersen, jy weet wat sy nie verstaan nie is. Kyk, sy is minister van energiesake. Toe sê Zoompie va, ga na die Russe toe, praat met hulle oor kernenergie. Kyk, hulle is mos nou kenners. Hulle het al 2 keer 'n dorp opgeblaas met hulle kernstelsels. Ja, hulle behoort te weet. Nie die Chinese en die Japanese nie. Nee, maar die goed het net sulke kort armpies. Hoe sal jy nou onder deur die tafel die geldjies kan ontvang? Dis mos nou nie 'n wimpie tafel wat jy net so kan vat nie. Nee, dis mos nou sulke groot lessenaars. Toe sê hy gaan na die Russe toe. Die goed het sakke arms. Hulle ry op sakke perde. Kyk, selfs Putin het 'n foto geneem waar hy sonder 'n hemp op 'n perd sit. Hy kan bring as dit was sonder 'n broekie, want daai perde haar steek vir jou die rooks bedraai. Maar in elk geval, so nou is jou maase Petersen, jy het jou kans nou gehad, ronde nummer 1, nou is dit ronde nummer 2. Nou is dit, mama lok jou kobai, is die nieuwe minister van energie. Ronde nummer 2, kyk en as jy hulle sien op foto's, hulle arms is lang ook, hulle kat vol, hulle gaan van vada. So ek hoop nou net nie, dit is nou kobai met sinvolle energie, of goedkoop energie, of jy weet iets, en ek hoop is net kobai met daai minister, kobai, hier is die nieuwe minister, ek weet nie, ons sal maar sien.
En eindelijk is het ook maar net de verspreiding van rijkdom. Ik denk niet ons moet het persoonlijk vat nie. Je weet, van die ene minister naar die andere minister. Makkelijk. Ja, ach en natuurlijk Faith Mutambi, minister van communicatie. Was ons die hoof van die SAIKAK. Voel je toch de ons weer zien? Die hele komitee gefire voorzitter en al. En weet, alles nou van de stelling met management te doen. Toe ons weer sien, toe manage niemand nie. Maar het gaat niet zo vloerlijk. Die radio's is aan, die TV speel. So sy, skuif nou staatsdienst toe. Nou hoop ik net nie, sy fire nou al die staatsambtenaren op een slag nie. Kijk, ek meen die land sal nog aangaan en die effectiviteit zal voorgaan. Maar as lomp mense wat dan nie een salaris gaan krijgen. Nie. Ek dink amper die staatsambtenaren is meer als die pensioentrekkers. Dit zal een groter disaster as Sassa wees. Allemaal nou skielik nie kan geld krijgen. Nie. Ja, dit zal een disaster wees. Maar, ek dink sy weet wat sy doen. Ek hoop nie sy maak nou van die SAIKAK. Een staatsdienst KAK nie. Mens hoop maar net. Maar ek sê altijd vir Hendrik, weet jy, ons moet positief blij, ons moet die ding ons hap nie. Mens sal sien hier die loop van die dag, wat nou nog alles daar. Hoorie maar type die ding nou. Kijk, type. Ach, stokken, vuurputse, honderse dont. Hendrik, my batterij is...